Welkom by die tweede les by Tumamina Teaching. Um, in hierdie les gaan ons kyk na die fondasie. Voordat ons begin met die Koueoorlog, ons sal sekere voorkennis wat jy moet van weet voor die tyd. Kom ons begin met kaarttennis. Waar is hierdie lande in die eerste plek? Kom ons begin van die weste na die ooste. Dit is belangrik dat jy 'n basiese begrip kry van die wêreldkaart om die Koueoorlog beter te verstaan. Eerstens het ons die FSA, een van die twee grootste figure tydens die Koueoorlog. Net suidoos vind ons vir Kuba en as ons oor die Atlantiese Oseaan vlieg, dan kry ons vir Brittanje, Frankryk, Italië en Duitsland. En aan verder oos kry ons vir Rusland die tweede groot figuur tydens die Koue Oorlog. Laastens, as ons na die verre oos toe beweeg, kry ons vir Japan. Nou, raakende die vlae en die leiers van die lande tydens die Tweede Wêreldoorlog, Nou hierdie lys is definitief nie almal nie. Onthou dit was 'n wêreldoorlog, maar hierdie is prominente leiers tydens die Tweede Wêreldoorlog. Kom ons begin by die geallieerde magte. Amerika se president tydens die Tweede Wêreldoorlog was Franklin D. Roosevelt. Hy was vervang aan die einde van die Tweede Wêreldoorlog na sy afsterwe met Harry S. Truman. In Frankryk was Charles de Gaulle die president en in die Verenigde Koninkryke Winston Churchill. Rusland was geregeer deur Joseph Stalin tydens die Tweede Wêreldoorlog. Nou is ons oorbeweeg na die Spilmoontere. Adolf Hitler was die leier van Duitsland, Benito Mussolini was die leier van Italië en Hirohito was die leier van Japan. Hierdie leiers was prominente figure tydens die Tweede Wêreldoorlog en is belangrik om van hulle te weet wanneer ons die Koue Oorlog bestudeer. Na nou, aan die einde van die Tweede Wêreldoorlog is daar 'n paar van hierdie leiers wat baie prominente figure in die Koue Oorlog geword het: Harry S Truman van Amerika, Winston Churchill van die Verenigde Koninkryke en Joseph Stalin van die Sowjetunie. Onthou, Adolf Hitler en Mussolini is albei oorlede aan die einde van die Tweede Wêreldoorlog. Nou hoekom is dit belangrik om hierdie gesigte en name te ken? Nou, in geskiedenis doen ons baie keer brongebaseerde vrae en hierdie bronne praat baie keer net van die leier en noem nie eers die land nie of daar's 'n vlag of daar is 'n simbool wat die wat die land voorstel. Byvoorbeeld, Rusland word baie keer voorgestel deur 'n beer of Amerika word voorgestel deur Uncle Sam. Dis belangrik om bekend te raak aan hierdie voorstellings sodat jy weet 'n spotprent of 'n of 'n geskrewe stuk dat jy kan dit assosieer met 'n spesifieke land. Soos ons in die vorige video bespreek het, is kommunisme en kapitalisme baie teenstrydig teenoor en ons gaan elkeen van hulle nou bespreek. Kapitalisme fokus spesifiek op die vryheid van die individu. Die vrye gebruik van media, die vrye markstelsel In 'n leier van 'n kapitalistiese land word demokraties gekies. 'n Vrye markstelsel is waar jy self 'n besigheid kan begin en 'n entrepreneur wees. Dit is teenoorstrydig met kommunisme. In kommunisme streef hulle daarna om 'n klaslose stelsel te hê. Met ander woorde gedeelde rykdom. Die staat besit alles en daar is geen vrye markstelsel nie. Geld gaan na die staat toe en die staat versprei die geld na die mense toe. Die staat beheer die media. 'n Kommunistiese land is gekenmerk deur 'n autokraat wat regeer of 'n diktator wat geregeer alleen heerser. Nou hierdie is nie al die kenmerke van kommunisme en kapitalisme nie. Die lys gaan aan. Daar's 'n belangrike beginsel wat ek graag wil hê jy moet verstaan as deel van voorkennis van die Koue Oorlog. 'n Gedeelde vyand bring eenheid. So veronderstel jy is by 'n rugby game en jy's almal op die paviljoen en jy skree nou vir jou span. En maakie saak wie lank jy sit, dalk is dit iemand wat jy nie eers van hou nie, maar wanneer dit begin tens raak op die rugbyveld, vat jy die persoon langs aan jou begin skoolkrete sing vir die span, want ons 'n gedeelde vyand op die veld. Kom ons vat dit terug na die Koue Oorlog en na die Tweede Wêreldoorlog toe. Voor die Tweede Wêreldoorlog het Amerika en Rusland gladief vir mekaar gehou nie, maar die gedeelde vyand was Duitsland, Nazi-Duitsland. So dis belangrik om te weet dat tydens die Tweede Wêreldoorlog het Rusland en Amerika saamgewerk omdat hulle gemeenskaplike vyand gehad het, Duitsland. Maar toe Duitsland verslaan was, was die vyandskap tussen Rusland en Amerika weer soos tevore. Die term wat ons vandag gaan bespreek, is die term Koueoorlog. 'n Koueoorlog is 'n toestand van konflik tussen nasies wat nie direkte militêre optrede behels nie, maar oorsakeklik gevoer word deur ekonomiese en politieke aksies. Nou as ons kyk tussen Amerika en Rusland, die Koueoorlog tydperk was van 1945 tot 1991 en in daai tydperk was daar nie grootskaalse oorlogvoering, fisiese oorlogvoering dis in hierdie twee supermoonthede nie. Nou kom ons kyk of jy reg is vir die volgende lesse. Gaan na die beskrywing ondertoe en kyk of jy daai aktiwiteit kan voltooi en as jy klaar is daarmee, gaan na die volgende les toe.